So, wat belangrijk is, is ik denk die drie rode pijlen, wat in stippellijne is, is drie verschillende sienings met betrekking tot die kom haal van die kinders van God. Kom ons gebruik die woord kom haal die kinders van God net eerst als een term. Goed, so daar is, ek wil nou nie die groot woorde gebruik en allemaal die mekaar maak nie, maar die verdrukkingstijd word die tribulation in Engels genoemd. So, dan krijg jy pre-tribulation, so voor verdrukkings, wegrapingstheorie kan een mens maar sê, dan die mid-tribulation en een post-tribulation theorie. Dis kom ek het vir jou net in stippellyne sit. So, daar is verskillende theorieën in die, sê maar die Christendom, van mensen wat glo, wanneer die kom haal van die kinders van God gaan plaasvind. Baie mense glo dat voor die groot verdrukking, voordat die oordele van God gaan losbars, op die kerk en op die aarde, sal die kinders van God totaal daarvan gespaar word en weggevat word. Ons gaan vanaand daarna kyk. Dan is daar die mid-tribulaniste wat sê, in die middel van die groot verdrukking, na 3,5 jaar van die verdrukkingstijd, dan sal God eerst die kinders van God kom haal. En dan is daar mense wat glo dat die tweede komst en die kom haal van die kinders van God is eindelijk een gebeurtenis. Met andere woorde, God, Jesus kom tot op die aarde en dan gaan hy die mense by mekaar haal om by hom te wees vir altyd. So dis die post-tribulaniste. Nou, die groot stromings van kerke het daai siening en daai siening, maar daar is ook nogal redelik mense wat daai siening huldig. Baie keer voel ek dat hierdie siening in die middel is blote kompromis tussen die twee sienings vir bepaalde redes. Maar ons kan gaan kyk na wat die skrif sê, en ek wil weer eens, ek wil nie my siening op jou afdwing nie, maar ek wil tog vir jou uit die skrif uitwys wat ek in die skrif sien, en as jy sien wat ek sien, of jy teenoorgestel wat jy sien, sal ek graag wil hê, jy moet dit ook vir my wys en gee, en dan kan die mens altyd daaroor praat. Op die einde van die dag vraag myself die vraag af, of Jesus sy kerk kom haal daar, maak nie regtig vir my saak. Die groot ding is, Jesus gaan terugkom. En Jesus gaan sy kinders kom haal, en is jy gereed. Dis waar het gaan. En ek hoef nie noodwendig gereed te wees vir daai of daai nie. Ek bedoel, jy moet gereed wees, maar dit is nie te sê, ek gaan dus rephrase, ek gaan nie hoef te wacht dalk tot daai. Ek kan môre persoonlik gehaal word. Ek kan vanaand kan die Here my persoonlik kom haal. Dan is dit my persoonlike kom haal as ek my laaste asem uitblaas. En dan moet ek nog steeds gereed wees om my God te ontmoet. Ok, so, as jylle wonder, daai twee prentjies, die enetjie staan vir die regterstoel van Christus, waar ons ook oor 'n paar weke gaan praat, en die bruilof van die lam, wat ook gaan plaasvind in die hemel, sal ek sê, terwyl die verdrukking op aarde aangaan. Maar daaroor sal ons ook, met die bewys uit die skrif uit, sal ons oor al die goeders praat. So, wat vir my belangrijk is die eerste komst van Jesus en die tweede komst van Jesus het verskillende doele waarom Jesus na die aarde toe gekom het. En jy kan gaan kyk daar so, met die eerste komst, Jesus is 'n babietjie gekom het, nadat Maria aan hom geboorte gegee het en die Heilige Gees haar bevrug het, kan die mens maar sê, het Jesus gekom as 'n nederige dienskneg. Sy doel was om versoening te kom werk aan die kruis. Al die goeders natuurlik kan die mense in die Bybel kry, ek sê dit net met duim uit nie. Hy was veroordeel deur die mense, ons allemaal weet dit. Sy volgelinge is saam met hom gespot, soldate het spotting voor hom gebuig, en vir hom gesê, ons buig voor u, koning van die Jode, doringkroon op sy kop gesit, en hy het nooit, maar nooit, regeer nie. En ek dink, dit is een van die belangrike goed wat ons moet besef. Jesus het nog nooit fisies geregeer nie. Alhoewel daar baie voorspellings is in die Ou Testament, dat hy gaan regeer. En ek dink, dit was 'n vraag in Matteus 24, wat vir die Jode, die disippels, verskriklik belangrik was. Wanneer gaan u regeer? Ek meen, die profete sê u gaan regeer, ons wag vir die regering. Met ander woorde, as hy in daai eerste komst nie geregeer het nie, hy was vir 'n oomblik as die koning van die Jode gesien, toe hulle dit bo sy kop vasgeslaan het aan die kruis, toe hy ingery het op die donkie in Jerusalem, 5 dae voor hy gekruisig is. Maar anders as dit, het Jesus nooit 'n konings, ek sal sê, posisie ingeneem in sy eerste komst nie.
Die teenoorgestelde is, kan hy ook baie makkelijk opmerk. Hy het gekom as 'n nederige dienskneg, met sy tweede komst gaan hy in heerlikheid verskyn, sê die Bybel vir ons. Die eerste komst was sy doel geweest om versoening te bring, sy tweede komst gaan hy kom om af te reken, met hulle wat nie die keuse gemaakt het, om aan te neem as hulle verlosser en saligmaker nie. Hy was veroordeel by sy eerste komst, maar sy tweede komst sal hy die oordeel oor mense bring. Met sy eerste komst het sy volgelinge saamgespoot, met die tweede komst lees ons in die Bybel, dat sy volgelinge deel in sy heerlikheid en sy koningskap. Ons gaan saam met hom regeer, sê die Bybel, ons gaan nog daaroor praat, as 'n tydperk wat voorlê van regering, ook vir ons as kinders van God, wat die 1000 jaar van vrede of die millennium genoem word, daaroor sal ons ook op een stadium praat, en ek gaan vir julle dan daar ook deurvat, en dan, elke oog sal hom sien, en elke knie sal buig vir hom, waar die soldate spotten voor hom gebuig het, met sy tweede komst sê die voorspel die Bybel, dat elke knie sal voor hom buig, en elke tong sal bely, dat hy die Christus is. Selfs hulle wat hom vandag aan afmaak as niks nie, hulle wat sê hy bestaan nie, sal voor hom buig, dis wat die Bybel voorspel. En dan, omdat hy nog nooit regeer het nie, sal hy dan, na sy tweede komst, die wereld regeer. So dit is die eerste en die tweede komst. So ek gaan net vraag, allemaal is gelukkig met dit, nee, happy met dit. So, nou gaan ons die tweede komst vat, en ons gaan hom so'n bietjie opbreek. Ons gaan bietjie kyk na die wederkomst, met ander woorde, daai laaste pyl, die op die kaart, wat ons nog die hele tyd van week en af het, die blauw pyl, wat sê, die tweede komst van Jesus, nee, die wederkomst. Wat word in die Bybel gesê van die wederkomst? Nou, oor die wederkomst word daar 'n paar goed gesê, en ek het vir jou 10 goed uitgelig wat die Bybel sê, en ek het by party van hulle, of ja, allemaal van hulle, het ek net 1 versie bygesit. Daar is, by sommige van hulle kan jy 2 en 3 en 5, 4 en 5 en 7 versies bysit, om diezelfde, kom ons sê nou maar bewys en aanhalingstekens te gee, dat hulle praat oor die tweede komst van Jesus. Maar kom ons kyk gou-gou. Daar word gepraat van Jesus' tweede komst in Sagaria 14 vers 4, waar daar staan, hy gaan met sy voete tot op die olyfberg kom. Met ander woorde, hy gaan fisies kom, en hy gaan fisies op die aarde weer vir die eerste keer wees, na hy die laaste keer in die hemel opgeneem is. Is daar 'n tyd wat Jesus fisies tot op die aarde gaan kom, en as 'n voorspelling in Sagaria 14 vers 4, dat Jesus nie net tot op die olyfberg sy voete gaan sit nie, maar die oomblik wanneer hy sy voete gaan neersit op die olyfberg, gaan die olyfberg in twee skeer. Nou iets interessants wat ek 'n rukkie terug gelees het, is dat daar word gereken dat daar 'n groot hotelgroep 'n paar jaar terug aansoek gedoen het om 'n hotel te bou op die Olyfberg. En toe hulle die hotel wil bou, moes hulle natuurlik geoloog ingekry het. En die geoloog het 'n studie gemaak van die grond en die stabiliteit. En die geoloog het hulle afgeraai om daar te bou as gevolg van 'n fout wat in die middel van die Olyfberg is. En wat basies, as jy een bietjie geologiese agtergrond het, ek dink Shala Beskagni sal ons kan help daarmee, dan is 'n fault is iets waar die aarde, hoe sê, verskillende, kom ons sê, sedimente wat ek al wat langs mekaar is, op 'n fault, is daar soos 'n kraak regdeur, en as baie keer is daar verskuiwings, en dit veroorsaak aardskuddings, of wat ook al, tsunamies, en is dit in die see gebeur, of wat ook al, ek net my beperkte kennis van geologie, net belei vir julle allemaal, ek het baie beperkte kennis, maar Shal gee my thumbs up, so dit is redelik in die kol vir een leek. Dis net iets interessants, net wat ek wou bygevoeg het, dat, so met ander woorde, dit is nie net 'n fabel, dat Jesus op die Olyfberg gaan staan en dat die Olyfberg fisies in twee gaan skeer op die oomblik van aardbewing of van wat ook al nie, maar dat die aarde fisies gaan oopskeer is in Sagaria reeds vir ons bepaal. So Jesus gaan fisies sy voete op die aarde sit. Die volgende ding met betrekking tot die wederkomst wat vir ons geleer word, dit gaan gepaard met tekens. Onthou julle Matteus 24, die hele Matteus 24 waar gesê word, wat is die tekens? Oorloë, gerugte van oorloë, aardbewings, pestsiektes, misleiding, onthou julle al daai wat ook Openbaring 6, so al daai goed is, so die wederkoms, onthou toe die disciples gevra het, Here, wat is die teken van die koms en die volleinding van die wereld, met ander woorde, wanneer gaan die wereld eindig, en wanneer gaan u weer fisies kom, want wat is wel belangrik, wanneer gaan u regeer? Hulle wil weet wanneer gaan Jesus regeer, hulle stel nie belang in die reis nie, hulle wil net weet, jy het gesê, die Bybel, die profete het gesê,
U gaan regeer. Dat is voor ons belangrijk. So, nou vraag hulle vir hom in Matteus 24 en hy antwoord hulle, hier is die teken. So, daar is tekens wat gepaard gaan met sy komst, waarvan julle allemaal nou mooi weet. Dan, die wederkomst is een boodskap van oordeel. Openbaring 19 vers 17 tot 19, jy kan daar gaan lees, en sê, word die voels van die hemel, word by mekaar geroep, en gesê, kom, hou een feest, die roofvoels, op die lijken van die mensen, want hier kom een groot oordeel. So wanneer Jesus die tweede keer gaan kom, gaan het een oordeel wees, wat oor die aarde gaan plaas. In Openbaring 19 beskryf dit, vers 17 tot 19 kan je gaan lees, dat die voels geroep word om te feest, op die flesh van die mensen. So is bietjie, ek wil nie daar wees nie, maar in elk geval. Dan, die ongelowiges word veroordeel, ook openbaring 19 vers 1 en 2, die vrou wat hy hiervan praat, is die mensdom wat voorgesteld wordt als een vrou wat sedeloos, met andere woorden, hoeveel keer in die Bijbel krijgen ons hierdie vergelijking, met betrekking tot die volk in die Oud Testament, wat hy van die volk Israel praat als die, dat is een lelijke woord, maar hy praat van hulle hoereer, met andere woorden, hulle tree sedeloos op, hulle hoereer weg van God af, en nou hier gebruik hy diezelfde vergelijking, hy sê, die ongelowiges gaan veroordeel word, omdat hulle die mensdom word vergelijk met een vrou wat rondloop, wat wegloop van haar liefde af. En so dit is een tyd van oordeel, die tweede komst. Dan die derde, die hele wereld word geraak deur Jesus' wederkomst. Met sy eerste komst was het net een stukje van die wereld. Basis Jerusalem, Judea en Samaria en daai gedeeltes, Galilea en so bietjie in die omligging. Maar daar is min impak van Jesus' bediening totdat hy opgevaar het op die bekende wereld van daai tyd. Eerst toe Paulus hulle gestuur is op die sendingreise, het hulle gaan in die bekende wereld van daai tyd, het hulle gaan gemeentes plant. Maar Psalm 2 vers 9 voorspel juist dat die impak van groot is. So hier al reeds in hierdie profetiese psalm, toe God vir Jesus, het God vir Jesus die mag gegee om die hele wereld te raak, en hy waarsku al reeds met die komst van Jesus, dat die konings en die regerders moet versigtig wees, want God gaan op een stadium sy seun Jesus Christus terugstuur met die tweede komst, om die wereld te kom raak deur sy oordele. Die tweede komst is een volg na die toren van God losgebaar sit, Openbaring 19 vers 11, dan, hy kom om nie koninkryk te beërf. Wat was, wat was belangrijk geweest vir die jode, vir die disciples, wanneer gaan hy die koninkryk beërf? So, die tweede komst, kom hy om die koninkryk te beërf, weer eens Matteus 4 vers 1 tot 8, 24 verskoon vers 1 tot 3. Dan, elke oog sal hom sien. Dis nou nog een voorspelling van die wederkomst. Die Bijbel sê, elke oog sal hom sien, as hy die tweede keer kom. En dis iets wat jy moet onthou, want daar gaan hulle vir julle verskil wees. En dan moet julle hierdie nie vergeet nie. Elke oog sal hom sien, Openbaring in vers 7 kan jy geen naslaan. Jesus kom saam met sy bruid, Openbaring 20 vers 6, dan, die volleinding van die wereld sal plaasvind, volgens Matteus 24 vers 3, met die tweede komst van Jesus. So, is daar enige vraag oor die tweede komst? Verstaan julle dit? Ok, dit is heel duidelijk, al die tekstverse, goed. Die volgende vraag sal wees, en dit is een baie controversiële vraag, mense sal vraag, ja Marius is great, ouwens praat van wegraping, maar staan het rarig in die Bijbel, kom die woord wegraping in die Bijbel voor? Die antwoord is nee. Die woord wegraping in die Afrikaanse Bijbel kom nie voor nie. Jy gaan nergens een tekstvers in die Bijbel kry waar daar staan wegraping nie. Daar word gepraat van die komst van Jesus, die dag van die Here, die oordeelsdag, die volleinding van die wereld, allerhande komst en komste, of wat ook al. Maar as een mens gaan kyk na die Griekse woord, harpazo, dit kom wel in die Bijbel voor. So, kom ons gaan bestudeer dan nou, wat beteken harpazo? Nou, harpazo, in die Latijnse Bijbel, die Griekse woord in die Latijnse Bijbel, in die Vulgaat Bijbel, is
vertaal as rapere, waarvan die Engelse woord rapture afgeleid is. Goed, so met andere woorden, as harpazel betekent rapture of rapere in die Vulgaat Bijbel, die woord komt definitief in die Griekse Bijbel voor, en die woord komt definitief in die Latijnse Bijbel voor. So, dan moet die begrip van harpazel en rapere moos in die andere talen ook voorkom. Dan moet de mens ons die begrip kan afleiden. Anders gaan het vals wees, gaan het een zwak vertaling wees. So, staan wegraping, die woord wegraping in die Bijbel, in Afrikaans nee, maar in Grieks ja, in Latijn ja. Wat is die oorspronkelijke taal waarin die Bijbel geskryf is? In Grieks. So, kom ons gaan onderzoek die woord harpazel, en ons gaan kyk, wat betekent in Afrikaans, as ons die woord vertaal, harpazel, wat betekent om weg te ruk, of wegraap of weg te ruk. So dit is meer een begrip. En om weg te ruk, kan een mens die Afrikaanse woord maak wegrukken, as jy dit een begrip wil maak. Of wegraap kan wees om wegraping of weg te ruk. Ne? Verstaan jy? So dis waar die woord wegraping vandaan kom. Maar is dit Bybels? Dit is eintlik waar we gaan. Is hierdie begrip wegraping, is dit Bybels? Goed. Nou, toe gaan kyk ek na, waar kom die woord harpazel oorals in die Bijbel voor, en wat betekent dit in die verschillende contexten? Want als ons die begrip wegraping of weg te ruk wil illustreren, dan moet het recht vertaal word. Anders gaan ons vals wees. So, toe gaan kyk ek na, oorals waar ek die woord harpazel tegengekom het in die Nieuwe Testament, was gewees, Matteus 11 vers 12, beteken het om met geweld te gryp, as jy hom gaan direct lees. Jy kan nou self die teksties gaan lees, jy het ons nou die notes by jou, die slides. So jy kan nou gaan kyk, as jy, on jou eie studie, kan jy gaan kyk. In Matteus 11 vers 12 beteken het om met geweld te gryp. In Matteus 12 vers 29 is het roof of wegneem, kan het meer vertaal word. So wat is roof? Roof beteken, wat doen een roofdier? Hy vat iets en hy gryp sy prooi, en hy vat het weg, ok, of weg te neem. Matteus 13 vers 19 word het vertaal as weg, neem dit weg. In Johannes 6 vers 15 en Handelinge 23 vers 10 beteken het met geweld neem, om iets met geweld weg te vat. So met andere woorden, met de urgency vat jy dit weg, om dit te beskerm of te wat ook al. Goed, dan Johannes 10 vers 12 kom harpazel ook voor, wat dan sê, vang iets of iemand, soos een wol, wat iets of iemand vang. Goed, dan Johannes 10, 28, die woord harpazel, of harpazel, verskoon, word gebruik in die context, waar jy nou allemaal ken, as ek Johannes 10 vers 28, 29 vir jou gaan quote, gaan jy dadelijk sê, ek ken hierdie vers, ne? Dit is, my vader is sterker as allemaal, en niemand sal julle uit die hand van my vader harpazel nie. Niemand sal julle uit die hand van my vader kan wegruk nie. Met andere woorde, as jy jou leven vir die Here gegee en jy sy kind, kan niks, niemand, nie die duivel nie, nie sonde nie, niks kan jou uit Godse hand weer uithaal nie. Want het gaan oor 'n verhouding. So dit is, om weg te ruk beteken, die Vader is so sterk dat hy jou so vasthou dat jy kan nie uit sy hand uit gepluk word nie, met geweld nie. So, dieselfde begrip kom dus daar uit van hand, om jou uit die hand uit te ruk. Nee? Goed, dan Handelinge 8 vers 39 praat van Filippus wat skielik weggeruk is, weggevoer is. En ewe skielik, hy was nog bezig om te loop en die volgende oomblik bevind hom, heeltemal op 'n ander plek. Die Bybel sê hy is geharpazel, hy is weggeruk en hy is op 'n ander plek geplaas. Ne? Goed, baie interessant. Dan 2 Korintiërs 12 vers 2 en 4 en Openbaring 12 vers 5 ook weer weggeruk. 1 Tessalonisense 4 vers 17, ons gaan vanavond nog een paar keer na hom kyk, sê weggevoer, weggevoer word in die wolke, praat hy van. Goed, so met ander woorde, as jy gaan kyk na harpazel, dan is sy betekenis nogal redelijk constant, is om weg te vat of weg te ruk, of te beskerm, of vast te hou, of te keer, of te voorkom dat iets met jou gebeur. Dit is wat uit al die woorde se vertalings uitkom. So, Judas 1 vers 23 gebruik die woord harpazel en dit word vertaal of word gebruik in die sin as uit die vuur ruk.
Met andere woorden, iets wat brandt om het uit die vuur uit te ruk, voordat het brandt. So je keer dat daar skade kom. En dan is dat twee, een Griekse woord, anabaino, ne? Wat betekent kom op hoor, of kom op naar boer. Dan hy word Openbaring 4 vers 1 gebruik met betrekking tot Johannes, toe Jesus vir hom gesê, kom op hierheen, ne? En dan ook word daar in Openbaring 11 vers 12 word gepraat van kom op hoor. Dit word met betrekking tot die twee getuies gebruik. De hele verlede week het ons oor die twee getuies gepraat, die twee oud-testamentiese gelowiges wat in Jerusalem vir 3,5 jaar gaan getuig, en dan gaan hulle doodgemaak word deur die antichrist, en dan gaan hulle lyk het 3,5 dae op die plein lê, of kom ons sê in die stad lê, en dan onthou hulle wat het gebeur. En ewe skielik, toe staan hulle op, en hulle wat hulle doodgemaak het, het hulle natuurlijk boeglam geskrik, en dan kom die stem, kom op hierneen. Dit is dieselfde woord, wat nie harpazo is nie, maar wat dieselfde begrip as harpazo oordra, met andere woord om ewe skielik weggevat te word, uit die omstandighede waar dit is. Goed, so, onthou daai ene is Openbaring 4 vers 1, is daar waar Johannes op Patmos was, en ewe skielik is hy weggeruk, na die visie, wat God vir hom gegee het, oor die eindtye. Goed, so met andere woorde, daai is waar harpazo in die Bybel gebruik word. Nou moet ek aangaan, is daar bewyse in die Bybel van die begrip, nie die woord nie, maar die begrip wegraping in die Bybel. En weet jy wat, behalwe om die direkte tekstverse te gaan soek, is daar 'n paar begrippe met betrekking tot Christus en sy kerk, wat ook vir my 'n paar dinge geleer het, en dis die volgende. Die liggaam, wie is die liggaam van Christus? Ek en jy, die kerk van Christus vandag, die Ekklesia. Die liggaam is een met die hoof, Jesus. Ok, so onthou dit, is belangrik. So, as ons as liggaam deel is van die hoof, van die liggaam van Christus, en Christus is die kop, kan ek maar sê, van die liggaam van Christus, wil ek amper sê, sal Christus, die vraag is, sal Christus toelaat dat die lyf van sy liggaam onnodiglik seer gemaak word? Ek dink nie so nie. Dis nie die afleiding wat ek maak, maar kom ons gaan aan, dis nie die enigste ene. As die enigste ene was, kan ek dalk getwyfel het nog in myself, maar dit gaan aan. Christus sal sy bruid verlos. Sien julle dit? Behalwe dat hy die hoof is van die, want ek moet eers daai begrip oordra voor ek daai begrip vir jou kan gee. So as hy die hoof is, sê Efesiërs 5 vers 22-23 dat Christus sal sy bruid keer, dat sy bruid nie seer kry nie, want hy is die verlosser van sy liggaam, die verlosser van sy kerk. En hy is nie net verlosser soos 'n verlosser en saligmaker nie, maar ook die een wat ons beskerm van die oordele wat vaag op die mensdom wat Jesus nie aangeneem het nie. Die volgende een is, die Ekklesia is vry van, wie is die Ekklesia? Die liggaam van Christus, die kerk van Christus, is vry van oordeel. Romeine 8 vers 1, daar is geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is nie. So met ander woorde, as ons, kom ons veronderstel, ons moet deur die groot verdrukking gaan, is Romeine 8 vers 1 waar? Nee. As ons net deur die helfte van die groot verdrukking hoef te gaan, is dit waar? Ook nie waar nie. As Christus sy bruid gaan kom verlos van oordeel, gaan ons dan deur die hele groot verdrukking moet gaan? No ways nie. Gaan ons daar net deur die helfte hoef te gaan? Nou wees nie, dan moet daar ander explanation wees. Die volgende ene is, Jesus beloof om ons saam te neem na die Vader toe. Hy sê in Johannes 14 vers 3, hy sê, ek gaan om vir julle plek te berei, en as ek die plek berei het, kom ek weer, en ek gaan julle kom haal, so dat julle by my kan wees. Julle gaan by my wees, veilig, want jy is my bruid, manne. Nou wil ek vir jou vraag, as jy vandag getrouwd is, of jy is in een verhouding, of jy is een dame, en jy is in een verhouding, of jy was al iewers in een verhouding, sê net gou vir my, sal een bruidegom, is een bruidegom veronderstel om sy bruid te protect? Hy moet onderhoor my klem, veronderstel. Ja, hy is. En as jy verlief en verlore is, en iemand raak aan jou meisie, jou verloofde, then you're up in arms. Dan verdedig jy. Ek voel tot vandag toe so.
Jy kan my sleg sê hoe jy wil, jy kan my vloek, jy kan my skel, jy kan niks van my hou nie, maar los my vrou uit. Sy het niks met die vaai te doen nie. Jy kan my skel, jy kan my vloek, jy kan maak net wat jy wil, maar as jy aan Salome raak, het jy moeilikheid. En as jy my twee dogters raak, het jy net sulke groot moeilikheid. Want dis my drie girls daai. En ek dink Jesus voel presies dieselfde. Dis my bruid. Los my bruid uit, Satan. Jy kan nie oor hulle regeer nie. Jy kan nie hulle gaan oor. Jy verstaan julle wat ek probeer sê? En dit bring my na die volgende punte. Die teehouer moet eers weg wees. Die een wat die wettelose, met ander woorde die antichrist, teehou, wat hom terughou dat hy kan doen wat hy wil, moet eers uit die weg wees. So met ander woorde, moet iets gebeur met die teehouers of die teehouer. En dan sal die wettelose self op die toneel verskyn, eers as die teehouer weg is. Maar wanneer die Here Jesus kom, Paulus maak nie hierso doekie, hy draai nie doekies om nie, hy sê dit vir ons stryd regtig. Hy sê, maar wanneer die Here Jesus kom, met ander woorde, die tweede koms, sal hy hom met die asem uit die mond verdelg en deur die glans van sy verskyning vernietig. So nou sê hy, die teehouer word nou, hou die antichrist in toom, totdat die teehouer weg is, dan gaan die antichrist losbars en 7 jaar van verdrukking, en dan gaan Jesus kom met die tweede koms en hy gaan hom oorwin. Alles bybels. So Paulus is hierso besig met 'n profetiese ding wat hy so sê. So wie's die teehouer? Wie's die een? Satan. Nee, wie's die teehouer? Heilige Gees. So tot die Heilige Gees uit die weg geruim is, weggevat is van die aarde af, kan die antichrist homself nie openbaar nie. Nou wil ek vir jou die volgende vraag vra. Waar woon die Heilige Gees? Hier, in my hart, in my being, in my wese. Nie in my bloedpomp nie, in my wese. Hart is nogal 'n misleidende woord, ne? Dis nie hierdie ding wat klop nie, dis net 'n bloedpomp, dis net om my lewe te hou. Maar hy woon in my wese, in my being. So wanneer iets met die kinders van God gebeur, dat hulle uit die weg geruim word, deur wie die Heilige Gees werk, dan eers kan die antichrist geopenbaar word. Interesting. Right. Die dier, die duivel, gaan heers in die verdrukkingstyd. Die hele Openbaring 12 en 13, wanneer ons vanavond gaan kyk, hy gaan heers vir 7 jaar lang. Nou die logiese vraag wat ek myself afgevra het is, Marius, kan die duivel heers oor kinders van God? Heers, koning wees? Nee, want kinders van God het 'n ander koning. Sy naam is Jesus Christus. Kyk, right. Die 24 ouderlinge, net iets interessants in Openbaring weer eens. En daar het ons gepraat in Openbaring 4 en week 1, van die troonkamer van God, daai mooi moment toe ons terug is in die troonkamer van God. Want hy hulle dit, daar was 24 ouderlinge met krone en wit klere en hulle was rein en hulle het Jesus aanbid, hulle het God aanbid. Met ander woorde, as die 24 ouderlinge alreeds in Openbaring hulle by die troonkamer van God bevind, dan kan die kinders van God mos nie meer op die aarde wees. Van die 24 ouderlinge stel wat voor? Die nasies en die volk, almal wie gered is. Die 24, onthou julle dit? Hoekom kyk jy my nou so asof ek totally gone is? Okay, ek wil net seker maak julle is by. So, sien julle, daar is bewyse vir 'n wegraping in die Bybel. Dis interessant, maar okay, kom ons gaan dan aan. Okay, kom ons kyk na tekens van die wegraping. Wat sê die Bybel van die komste van Jesus, waar dit nie die tweede koms is nie, maar iets anderste, 'n ander koms? Daar praat die Bybel van die bruid ontmoet hom in die lig. 1 Tessalonisense 4 vers 13 tot 17. Hy sê, ek wil nie hê dat julle onkundig moet wees nie, maar met die klank van die laaste basyn, wat sal gebeur? Die grafte sal oopgaan en ons wat in die lewe bly sal hulle wat dood is
Dit word baie keer op begrafnisse gebruik as trooswoorde, sê, sal hulle wat in die ons wat in die lewe oorbly, sal hulle wat in die graf is, hoegenaamd nie voorwees nie, maar ons sal saam met hulle weggevoer word die wolke in hom tegemoet in die lig. Onthou hierdie ene, hoor? Onthou hierdie ene, want ek gaan nou 'n vergelyking maak. Die wegraping is onverwags. 1 Tessalonisense 5 vers 2, 2 Petrus 3 vers 10 praat van hy kom soos 'n dief in die nag, onverwags. Dis 'n boodskap van hoop. 1 Tessalonisense 5 vers 8 tot 11, Johannes 14 vers 3. Dan die gelowiges word beloon volgens Openbaring 22 vers 12. Elkeen sal beloon word, né? Beloning gaan net vir kinders van God. Beloning gaan nie vir mense wat nie vir Jesus gekies het nie. Dit is oordeel, maar ons gaan, 'n ander week gaan ek met julle praat oor die twee trone. Die regterstoel of die bema, wat vir kinders van God bedoel is, en die wit troon oordeel, wat bedoel is vir mense wat Jesus nie gekies het nie. En dan gaan julle ook die verskil tussen hierdie twee sien, en dan gaan julle, dan sal ons weer gaan kyk na die beloning, en wat die Bybel sê oor beloning, maar ek wil nie nou te veel die kat in die sak uitlaat nie. Right, dan, dis, hierdie wegraping is net vir kinders van God. 1 Tessalonisense 4 vers 16 en 17. Hier word glad nie gepraat van mense wat Jesus nie ken nie. Hierdie hele 1 Tessalonisense 4 se voorspelling is net op kinders van God gemik. Nie op die res nie, want hy praat van hulle wat gesterf het in Christus en ons wat in die lewe oorbly wat 'n verhouding met Christus gaan mekaar nie voorwees nie, maar ons gaan saam. So ons gaan nog praat oor die graf ook, die doderyk en die graf en wat is die pad van elke persoon wat hy sterf. Wat is, as jy, jylle kan vir my, ons kan later al behandel, ons wat sterf in die groot verdrukkingstyd, ons wat sterf in die millennium, ons wat gesterf het in die oud-testamentiese tyd, ons wat sterf in die nieuwe testamentiese tyd, ons wat sterf in die kerkdispensasie, wat met elkeen van die mense gebeur, ek sê vir julle, 'n pad teken wat elke al gaan volg. Right, dan, dis definitief voor die toring van God, Openbaring 4 vers 1 tot 3 kan jy maar gaan lees, is voor die toring van God, wat het plaasvind. Die doel van die wegraping is om ewige lewe te beerf, 2 Korintiërs 5 vers 1, 1 Johannes 2 vers 17, ek wil so 'n bietjie begin aanstap rooiens, dan hy kom soos 'n dief in die nag, 2 Petrus 3 vers 10, is amper dieselfde as onverwags, maar ek het al gesplit vir 'n spesifieke rede, julle gaan nou sien, en dan, Jesus kom vir sy bruid, dan moet dit tyd wees wat hy vir sy bruid kom, want op 'n ander plek lees ons hy kom saam met sy bruid, so dan moet dit tyd wees wat Jesus sy bruid kom haal, en dan moet 'n bruilof wees, voordat hy saam met sy bruid kan terugkom. So, dit wys hou, daar moet twee verskillende fases wees van hierdie koms van Jesus. En dan, die laaste ene, dit is die volleinding of die laaste van die kerkdispensasie. Die einde van die kerkdispensasie sal gebeur wanneer Jesus sy kinders kom haal. So, die volleinding van die kerkdispensasie, Openbaring 3 en 4, ek het om juist daar gesit, Openbaring 3, Openbaring 2 en 3 praat ons van die 7 gemeentes in Asië, wat die kerkdispensasie voorstel, en dan is daar spesifieke gebeurtenis, dit stop, Openbaring 3, sy einde, en dan gaan hy na Openbaring 4 toe, en van die eerste woorde wat gepraat word is, kom op hierheen. So die, weer eens die begrip, van om weg te vat of weggeruk te word, kom in Openbaring ook voor, as jy dit gaan lees. Right. So, nou kom ek by die grand finale van die hele wegraping wederkoms redenasie. En dit is dood eenvoudig, kom ons sit nou wegraping, want nou, ek wil net gou vir julle sê, onthou julle al daai, die wederkoms met sy teksverse, en die wegraping met sy teksverse, kom ons sit hulle langs mekaar, maar sonder die teksverse. Net dit wat ons klaar bewys het. Ons sit dit net langs mekaar neer. Nou gaan dit vir jou duidelik wees, die verskille. Die een het hy gepraat van, ons ontmoet Jesus in die lig, die ander sê, Jesus kom tot op die aarde. Die een sê, hy is onverwags, die ander sê, hy gaan gepaard met tekens. Die een sê, hy is 'n boodskap van hoop, die ander sê, hy is 'n boodskap van oordeel. Die een sê, gelowiges word beloon, die ander sê, ongelowiges word veroordeel. Slegs vir kinders van God, vir die hele wêreld word geraak. Voor die toring van God, volg na die toring van God. Die ewige lewe word beerf, die koninkryk word beerf. Kom soos 'n dief in die nag, elke oog sal hom sien. Jesus kom vir sy bruid, Jesus kom saam met sy bruid. Einde van die kerkdispensasie, einde van die wêreld. So met ander woorde, as ek nie die skrif reg verstaan, ek wat Marius is, en jy hoef nie my opinie te deel as jy nie wil nie, lyk dit vir my,
als ik skrif met skrif verklaar, dat die wederkomst van Christus is nie in die einde van die groot verdrukking nie. Dit kan nie wees nie, as jy nou hierdie goed begin met mekaar vergelijk, hoe kan Jesus in die lig kom en ons gaan om tegemoet in die lig en hy kom gelykertyd tot op die aarde in jou lyfbergskeerwap? So moontlik. Wat sal die doel wees van ons vaar op vir een keer en kom ons weer dadelik saam met hom terug? Om wat te maak? Hoe kom gaan ons die joet en maak en terugkom? Verstaan julle? Dit maak nie sin nie. Hoekom in die lig, in die wolke weggevoer en woeps, dan kom ons dadelik weer terug en ons maak die joet en na bo en sê, hier is ons amper in die hemel gewees. Hoe hoog is ons op? Jesus, nee, dit is net so, net so voor julle uitgepaas het, want kom ons terug. Maar in elk geval, nee, dat is geskies, maar dat is geen doel aan mee nie. Dat is geen doel aan mee nie. Die sel onverwags, die wegrapping is onverwags, hy kom soos 'n dief in die nag, en op een ander plek praat hy van elke oog sal hom sien. Die twee staan teen in mekaar, en mense kom dan en sê, maar die Bybel weer spreek. Nee, hy praat van twee verskillende komste. Dis mos logies. Die Bybel kan nie lieg nie. Met ander woorde, as ek al die 10 bewys sê, dat daar iets anderster is, as die, net die tweede komst, beteken dit, as die 10 waar is, en die 10 is waar vir ons die skrif, dan moet ons van twee verskillende komste praat. Met ander woorde, die een is vir die kinders van God, en die ander is vir die mense wat God nie ken nie. En die twee is volgens my 7 jaar uit mekaar uit. Want die bruiloft van die lam moet tussen hom pas. En traditioneel, die jode het 'n fees gehou wanneer hulle kinders trou. Nou, in die joodse traditie, met die trou van 'n man en 'n vrou, het dit min of meer so gewerk. Die ouers het meeste van die tyd ooreengekom oor die trou en wie trou en so aan, en dan sal bruidskat bepaal. En dan, as daar 'n ritueel plaasgevind het waar die bruidegom vir die bruid dan gevra het vir haar of sy met hom sou trou, het gepaard gegaan met 'n glas wyn wat hy vir haar oor die tafel gegee het. En dan as hy die wyn vat en het drink, dan het sy basis die huweliks aanbod aanvaar. En dan gaan hy weg, Johannes 14, om vir haar plek te berei. En as daai plek berei is, dan kom hy terug en hy kom haal aan. Nou, dit is wat Johannes 14 vir ons sê, maar in die traditie het precies so gewerk. As hy klaar die antwoord gehad het, dan gaan hy weg van haar af en hy gaan bouw 'n huis. Partykeer by sy pa se huis. En dan as daai huis gebou is en sy pa dit geïnspekteer het en hy is tevrede dat 'n vrou daar sal bly, dan word daar 'n boodskap gestuur aan die bruidshuis dat die bruidegom is op pad. En dan is daar gewoonlik die liggies wat hulle langs die pad gesit het, lampies wat die pad verlig het vir die bruid en die bruidegom om by mekaar te kom. En dit is soos die tradisie gewerk het, en uiteindelik gaan haal hy haar dan en dan vat haar na sy huis toe. En dan is die huwelik eers voltrek en die honeymoon het begin. Nou, dis dieselfde ook as die mens kyk na dit waarmee ons te doen het in Openbaring. God sê, hy gaan sy seun terugstuur, die bruidegom terugstuur, as die plek gereed is. En dan Jesus gaan sy bruid ons, die kerk van Christus, die Ekklesia, kom haal, om by hom te wees, vir altyd. Maar hy is nog besig om hy plek vir ons voor te berei, om ons te kom haal. En as hierdie plek reg is, dan kan die mens maar sê, gaan die bruiloft van die lam plaasvind, en dan hierdie fantastiese plek, wat ons saam met hom gaan bly.